Wel, ek het 30 kilogram verloor en ek het net een keer kos gemaak in die hele 2 maande. Ek gaan jou wys hoe doen ek dit. Ek het 152 etes gepak, gelabel, gevries, sodat ek nooit nodig het om te wonder oor waar gaan die volgende kos vandaan kom of wat moet ek eet nie. En die kos was verskriklik lekker gewees die hele tyd weer. Ek gaan jou leer hoe ek dit doen, stap vir stap. En jy gaan dit baie geniet om gewig te verloor saam met Kobai Vetnooi. En so ek gaan jou leer stap vir stap in 'n resepteboekie wat ek geskryf het. Hy het labels in, hy het kalorieë uitgewerk vir jou, alles teenoorig wil het om te met low carb gewig te verloor Afrikaans. Jy gaan dit verskriklik geniet. Daar is sriracha geregte, daar is loaded chutney geregte, steekbakkies, daar is steekpepper, pepersteek en daar is geregte te gou dink. Zucchini, kaas gebak, baie, die meeste van my resepte, wat ek die meeste van hou, het ek vir jou in die resepteboekie gesit. Ek weet jy gaan daar van hou. Die adres is www.co.za en jy kan hom sommer daar so op my webblad koop. Geniet die resepteboek en lekker gewig verloor.